vir julle. Dis jonger klang hier. Vandag is ek by die Matroosberge. So ons kyk bietjie sneeu. Matroosberge is regtig nogal iets onbeskryflik met al die sneeuw en die sneeuwmannetjies daar, maar soos met enige roadtrip raak mens maar honger en so 40 kilos van Matroosberge af is Ceres en in Ceres is daar klomp verskillende restaurante, maar ons het toe 'n klein eentjie gekry daar met die naam Pink Lady. Ons het burgers en chips daar geëet en ribs en dit was baie lekker, definitief 'n plekje om te gaan uitcheck in Ceres. Kom en share en like waar julle al in Ceres gekuier het. Al hier in Gems, dat mense dit kan gaan uitcheck. Ek hoop julle geniet die video en dan sien ek julle in die volgende een.